Hi daar, ek is Katinka die kat, jou gids van platsak tot stinkryk. Van avonture in die bos tot wynproe op die plase, ek wys jou hoe om Suid-Afrika te verken. Maak nie saak hoe vol of leeg jou beursie is nie. Of jy nou wil spandeer of spaar, ons wys jou waar. Dit is platsak tot stinkryk. Ons is hier by Manreis in Grootbrak en ek weet nie van julle nie, maar gewoonlik as ek 'n oester eet, wil ek die see kan sien en my agtergrond lyk nie so nie. Maar ons is hier vir die experience en ek kan nie wag om hulle oesters te eet nie. Kom ons gaan probeer. Wag het vir die kar. So vertel my, hoe lank is julle al hierso? Ons is nou, ek is die 7de generasie. 7de generasie. Ja, wat met die see werk en spesifiek met oesters. Wat doen julle, wat is julle main focus hierso? Oesters, Is dit lewendige oesters. So ons het kommersiële permitte om hom uit die see uit te haal. Hier word hy skoongemaak en teruggesit in die water waar ons hom lewendig hou. En dan op 'n dag as julle nou die oesters hier aanbring, hoeveel oesters op 'n slag bring julle hierso aan? Nee, dit wissel mos. Dit is kyk, soos nou is die water is so koud. So en die see is baie rowwer in die winter, so is baie minder oesters in die winter. Ook goed so, want die aanvraag is ook baie minder in die winter. So in die somer is dit nou weer meer, maar as die see sterk is, kan ons nie duik nie. So partykeer haal jy 10.000 op 'n dag uit. Partykeer gaan na 2 maande of wat jy nie enkel een uithaal nie, as die see te sterk is. En verskaf julle ook aan ander plekke die oesters? Ja, hoofsaaklik restaurante. Okay. En baie privaat mense wat by ons koop, maar die hoofding is maar restaurante. En wat sou jy sê maak julle oesters spesiaal? Hoekom moet mense hiernatoe kom om die oesters te kom eet? Wel, dis wille oesters in die eerste plek, so dit kry omtrent nêrens meer op aarde nie. Ons water is relatief skoon. Hier is nie baie heavy metals en mosselbaai se baie spesifiek nie. Die see oor die algemeen is redelik skoon, so hy kry nie baie slegte goed in nie. So dit maak hom baie, en die smaak, obviously, die smaak is iets heeltemal, daar's nêrens in die wêreld so oesters wat die kwaliteit en die smaak het. Ja. Maar ek is baie opgewonde. Dis my eerste keer dat ek hierso is en ek het groot geword in Mosselbaai. So dis my lekker om hierso te wees. Ek kan nie wag om my oesters te proe nie. Hierdie is die perfekte manier vir my om my metabolisme aan die gang te sit. So hier by Manreis Oysters het ons die lekkerste oesters en dit is hierso net R8 vir 'n oester. Wat vir my, dit breek my brein. Want ek bly in die Kaap en ek weet in die Kaap betaal jy R55 plus vir 'n oester. Wat nogals baie is, so hierso is lekker bargains. Okay, so ek weet hoe ek het gewoonlik doen, ek sit my suurlemoentjie op. Squish. En ek vat altyd 'n baie suurlemoensap. So lekker. Okay, en dan 'n pepertjie. En ek het nou een hierso wat ek gaan eet met die tabasco en dan een sonder die tabasco, dan gaan ek nou vir julle sê wat vir my die lekkerste is, want ek het nog nie een geëet met tabasco nie. Ek is nie die grootste fan van brandkos nie, so ek hoop nie dit brand te veel nie. Kyk, kom ons sit hom so op. Ons hy. So hierdie is nou die eerste keer dat ek oesters eet by so 'n setting. So dis daar's 'n experience vir alles. Okay, kom ons gaan met die eerste enetjie. My klein turkie wat ek hier het. Okay, is klaar losgemaak. Ready! Yes. Ek dink hierdie is definitief van die vaste oesters wat ek al geëet het. En wat lekker is van hierdie oesters is dit voel amper soos belamsjes. Dit is juicy, want baie keer voel ek as ek na plekke toe gaan en gee hulle hierdie afgewaterde mini oesters, maar hierso is dit is great. Soos julle gaan my nou kan stop nie, ek gaan regtig 100 oesters eet. Okay, let's go. Morsig. Okay. Tabasco in 'n wen. Julle, en dit was nou 'n Manreis in Grootbrak. So ek het nou my oesters geëet en ek gaan hierdie experience
'n 3 uit 5 gee, maar julle vir die prys 'n 5 uit 5. So as jy in Grootbrak is, kom maak 'n draai hier by Manrys. Dalk sien julle my hierso. Die tyd het aangebreek vir my om te eet. Ek is honger julle. Ons is hier by die hawe in Mossel Bay by the Marbled Wagyu. Nou as jy ooit gewonder het, wat is die crème de la crème van vleis? Dis die Wagyu en ek is vanaand lus om 'n geldjie te spandeer. So kom ons gaan vind uit hoe dit proe. Vertel my 'n bietjie meer van the Marbled Wagyu, hoe dit ontstaan het en hoe julle hier in Mossel Bay opgeëindig het. Wel, ons is oorspronklik vanaf de Kombuis estate. De Kombuis is 'n Wagyu en wyn estate. So dit is ons main fokus, dis ook wat ons produseer. So ons doen slegs ons eie Wagyu sowel as ons eie wyne. En Mossel Bay is basies net 'n satellite restaurantjie vir de Kombuis self. Vertel my 'n bietjie meer van Wagyu. Wat is Wagyu vir die mense wat nie weet nie? Wagyu is oorspronklik 'n Japaneese beesras. En hy is bekend vir sy vetintegrasie tussendeur sy vleisie, hulle noem dit marbling, en sy vetjies smelt teen kamertemperatuur op 25 grade Celsius. Oh. En hy is ook propvol omega 3 en omega 6 in nutriënte. Hierdie is hoekom dit duur is om maar op eerste tyd te vat. Want ek het nooit besluit wat om te bestel nie en dan eindig ek met alles op. Die kleur is perfek, julle. Ek weet nie of julle kan sien nie. So lekker met bietjie mushroom puree en ek gaan 'n mayootjie opsit. Jo. Wow, nou daai was 100% Wagyu gewees. En ek kon dit proe. Ek kon proe. En vertel my 'n bietjie van hierdie spasie wat julle het. Wanneer het julle hierdie spasie oopgemaak in Mossel Bay? Wel, ons het geopen in 2021 Februarie. So ons is nou amptelik 3 jaar hier. Baie dankie Charlie. Ek is vreeslik opgewonde om hierdie Wagyu te eet. Dit is baie lekker. So ek kan nie wag dat almal hiernatoe kom en dit bietjie proe nie. So kan ek bietjie gaan help aan die kombuis. Ja, wat kom? Great, let's go. So ek het nou my 2 verskillende burgers hierso. Hulle sê hierdie is Japanese en Asian infused. So ek ken nie baie van daai taal nie, so ek weet nou ek terug gaan praat nie. Maar dan het ons hierdie burger wat nou 'n bietjie kleiner is. Kyk, kom ons begin met die kleiner enetjie. Ek weet hy het coleslaw ook. Ja, hierdie is net vir die kamera, dis nooit wat ek 'n burger eet nie. Ek kan julle dit beloof. Hier's bietjie neute op die burger ook, lekker gesond. Ons moet net my stukkie van die patty afsny. Ook pragtig, die kleur is mooi pink, my favorite kleur. Mix 'n bietjie met die mayo. Jo, julle. Ongelooflik lekker. My beursie is nou leeg. Want ek het alles bestel op die menu. Dit is verskriklik lekker. Jy kan nie hierdie vleis compare met ander vleis nie. Ek sal definitief sê jy moet hiernatoe kom vir 'n baie spesiale geleentheid omdat dit 'n klein bietjie pricey is, maar ek kan nou verstaan nadat ek dit geëet het hoekom dit so duur is. Vir experience sal ek dit 'n 3 uit 5 gee. Net omdat dit is 'n bietjie van 'n klein plekkie en jy hoor alles om jou en die dis is eintlik so mooi gemaak en so jy wil eintlik meer in 'n fancier setting sit as ek dit so kan stel. Waar jy is by die hawe and it's very like So 3 uit 10 uit. So vir die prys ongelukkig so lekker soos wat dit is.
Die prys het sy rating bietjie afgebring na 2 uit 5 uit. Want ek wat in die Kaap bly, weet jy kan vir R800, R850 kan jy 'n 3-course meal doen by 'n baie nice restaurant. So dit is my moeilik om daai rating bietjie hoër te sit. Maar beautiful, pragtig, baie lekker vleis. Kom maak 'n draai by the Marbled Wagyu in Mossel Bay by die hawe met die mooiste view. Eerlikwaar toe my foon vanoggend lui te verwag ek dis nou weer 'n vriendin of 'n ex-boyfriend of 'n ding, maar te sien ek dis die Wagyu wat wel. En dis nog die beste oproep wat jy kan kry. So hier is ek terug by Zuni Wagyu in Kaapstad in Kloopstraat, een van my favorite burgerplekke. Letterlik, hulle het 'n prys gewen vir die beste burgers in Kaapstad. So laat ek nie verder die hele tyd mors nie, kom join my terwyl ek my gesig druk in 'n Wagyu. Ek bedoel, in 'n Wagyu burger, ja. En ek voel mense weet hier nie, maar ek is omtrent 1 keer 'n week hierso by 'n winkel. Jy weet dit. Ja. Elke keer probeer ek vir mense sê, kom ons doen die Wagyu, dit is die beste plek met die beste burgers, stem jy saam? Baie dankie, ja, obviously ons doen dit vir 'n rede, beste burger in Suid-Afrika en ons het eintlik 'n award gewen vir beste burger in die land deur Lux. Vertel my 'n bietjie meer van julle backstory, waar kom julle vandaan en hoe het julle tot op hierdie method gekom of hierdie burger spesifiek? So ja, ons boer al met die Wagyu beeste van 2014. Dis my pa en my vernoot se pa, so dis die Klopper familie. My pa is Henk Klopper en die Wells familie, dis Dennis Wells. Hulle boer al vir lank vir dit. Ek en Devin, die 2 seuns van die families, ons koop die beeste aan by hulle en bewerk dit self. Ons probeer 'n sustainable model hê waar ons alle dele van die bees equally bewerk en so ja, nou sit ons in die oplossing om al die mince en vet te skuif. Ek voel dit so Cape Town. Dit is so sustainable. Ja, dit is. Ja. Dis die hele vibe wat ons ook probeer gaan. Dis is daai bietjie daai Cape Town, maar ook van die plaas. Soos jy sal sien hierdie winkel is baie raw, natural. Julle packaging wat julle doen vir die burgers is so mooi. Wat was die inspirasie agter dit gewees? Dankie. Ja, ons moes net iets anders gedoen het vir die burgers. Want ek voel regtig dat mense eet met hulle soos en my gevoel eers so daai hele experience van unboxing het, ja, ek en Devin lank kan probeer werk en te sê, okay, cool, toe kom ons eintlik by dit uit. Vertel my 'n bietjie van wat alles op julle burgers is. So ja, ons probeer maar baie basic menu hou. So ons classic burger is ons Wagyu beef, pickles, Wagyu infused onions, 'n house sauce en 'n light brioche bun, weer vir die geure van die Wagyu gee en dan het ons 'n kaas burger wat basies net kaas by is en dan het ons 'n Awaken burger wat die kaas burger is, maar ons add Wagyu bacon wat ons doen, so dis brisket en plate, ons cured dit, cold smoke vir 6 ure, so dis baie baconrige gesmaak, maar dan ja, so dis regtig 3 Wagyu burgers en dan het ons ook 'n vegan burger. So een ding wat vir my altyd so lekker is hierso is julle chippies. Vertel my wat is die magic ingredient wat maak dat dit presies wat dit proe? Dankie. Ja, ons doen dit bietjie anders hierso. So in plaas van om olie en goed soos dit te gebruik vir ons Wagyu fries, maak ons dit letterlik in pure Wagyu vet. Ons render dit af in tellervorm op die plaas en dan ja, so ons gebruik letterlik net Wagyu vet. Dit gee dit 'n baie ander smaak. Dis regtig bietjie iets anders. Ek's hartseer vir mense wat dit nog nie geproe het nie. So dit is obviously 'n taste test nie, want ek is 'n regular hierso. So hier is 'n perfekte geleentheid vir julle om te kyk hoe eet ek. Eating ASMR. Vir die Afrikaanse mense wat nie TikTok het en weet wat dit is nie. Dis addictive videos. Wow. So, burger. Favorite. Ja. Ek was actually speechless. Ek weet nie om die smaak vir iemand te verduidelik wat nog nie hemel geproe het nie. Dis die beste burger wat ek al ooit in my lewe geëet het. Ek is maar iemand wat hou van ongesonde kos, maar is ook nie regtig ongesond, dit is net wholesome, verstaan, maar enigiets wat in vet gedruk is, ek kan relate. So, ja, dis wat lekker is van die Wagyu chippies, want hulle is letterlik in Wagyu beef vet verdrank. Hierdie chips verdrank in Wagyu vet.
amazing. Bring your friends, bring your mom, bring net letterlik vir almal. So toe ek die somme maak, dus sê dat ek kan 10 keer 'n week besoeneer. Wat ek dink is tyd nie normaal, so dink is fine. Tyd vir 'n review, julle, prysgewys. Asseblief, 5 uit 5. As ek kom, sou ek dit 6 uit 5 gegee het, maar kan nie, want ek sien hier onder strict reels van die regisseur af. En dan experience ook 5 uit 5. Ons is in Kloofstraat wat een van die trendieste strate in Kaapstad is, met die coolste restaurantjies en ek hier gee vir jou geleentheid om hier te sit. So 5 uit 5. 10 uit 10 experience, as jy weet wat ek bedoel. Maar ek sou moeg review, ek maar eintlik my burger met een voor in koud is, want dit is so lekker. So ons dan nou weg. Soos jy nie omgee nie, soos ek like as mense vir my kyk as ek eet nie. Perfect. Bye. Ja, dit is omtrent die size glas wyn wat ek kan bestel vanaand. Om vir my te ken is om te weet, ek is verskriklik lief vir kos. In enige shape, vorm, gee dit vir my al die kos. En ons is hier nou vanaand by die Transkaroo, 'n restaurant hier in Grootbrak in die Garden Route. Het is belangrik om te weet dat om hier te kom eet, moet jy boek. En ek is amper seker ons het geboek. Oh, cool. Wonderlik. So, volg my en dan gaan eet ons 'n bietjie. Ja, nee. Lekker om te ontmoet. Dankie dat ons vanaand hier kan eet. Jy's 'n wonderlike host. Ek kan nie wag om die kos te proe wat jy gemaak het nie. Cheers. Gat hier. Nicolette, ek is verskriklik opgewonde om vanaand hier by jou restaurant te eet. Ek is baie bly om dit te hoor, baie dankie. Vertel my 'n bietjie van die geskiedenis van die restaurant, hoe jy so opgeëindig het. So basies my familie, die Moelman familie, ons kom oorspronklik van Somerset West af en ons het 'n geleentheid gekry om die restaurant te koop. En dit is 10 jaar terug en ons het basies geen restaurant ervaring gehad nie en ons was in die diepkant gegooi en ons is 10 jaar later nog steeds hier. Dis amazing. So jy chefing geswaat? Glad nie. Ek was in die diepkant gegooi. Ons het op daai stadium nie chefs gehad nie. Dus ons sien dit hierdie areas maar bietjie moeilik. Ja. En dit was maar basies jy word ingegooi. Ek het geweet hoe dit moet proe en al daai dinge en ja, soos hulle sê die rest is history. Vertel my 'n bietjie, watse dis sal jy vanaand vir my aanbeveel om te bestel? As 'n mens nog nooit hier was nie, is ons signature dish is definitief ons lamsnek. Hy is al hier van die restaurant begin het, wat ek praat van 20 jaar terug. Ja. Hy is nog steeds hier. Daai en die pork belly bly altyd ons gunsteling. Ons kan nie dit afval nie. Mense raak baie kwaad vir ons as dit net so 'n bietjie verander, ja. So that's definitief 'n crowd pleaser. Definitief. En het jy ek dink ek op die website en gaan dan so iets soos wine pairings en food. Ja, so ek en my sous chef ons net om ons kreatiwiteit 'n bietjie te help. Ja. Doen ons East meets West. Ek is versot op Asian kos en dit is ek love it om dit te doen. En sy's geleer in Western soos in Franse kos. So wat ons doen, ons elkeen kies 'n dis, ons paar wyn saam met dit en ons bied dit vir die mense aan. So hulle kan 'n westerse dis met 'n wyntjie of 'n Asian dish en so word ons kreatiwiteit ook so 'n bietjie opgekikker. Net om 'n bietjie iets anders te doen. En die mense love dit. Hulle hou daarvan om 'n bietjie iets nuuts te kry. Vir al die mense wat baie gereeld kom. Ons het ons menu, ons gaan nie dit verander nie, maar net so ietsie nuuts inbring. Ja, net bietjie iets nuuts. Ja. Doen julle privaat funksies? Ons doen, ons hou van dis gewoonlik klein intieme verjaarsdae, sulke dinge. Dis 'n ideale spasie om dit te doen. En dan boek jy dit uit.
ons cater net vir julle, so dis 'n baie persoonlike. Baie intimate. Baie. Maar hierdie atmosfeer is baie romanties. So ek kan nie imagine om iets anders te doen nie. Ek voel dis die perfekte plek vir 'n eerste date ook. As iemand moet vra. Presies, ja. Ek's baie opgewonde. Ek kan nie wag nie. Ek kan definitief een van die in myn disse bestel. Baie dankie Nicolet. Groot plesier, baie dankie julle. Ek kon nie besluit wat om te eet nie. Ek is jammer, maar ek moes 4 van hulle bekendste disse gevat. So ek gaan begin deur 'n hapie te vat van die lamb's leg. Oh, dit sny so maklik. Gaan met 'n bietjie mash. Die uitdeel. Hy's lekker crispy, sny ook maklik. Al die dis is baie low in calories. So ek kan nie wag om ons ook vir ongeluk op die lamb's leg. Ek weet ook gaan besluit om wat sin om op te fokus nu. Dan het ons die pork belly, maar dit is 'n kwaliteitskos. Met 'n bietjie sausie hier langs die kant. Hy's baie geurig, baie lekker. En dan ruik my so en hierdie is die teriyaki beef. Ek weet nie wat ek kan kies nie, maar dit is 'n soetigheidjie by hom wat slap. Ek was aankosse versadig gewees om 4 volle borde kos op te eet, want ek kon nie kies nie. Vir die experience gaan ek dit 'n 5-ster experience gee. Julle, dit is bekostigbaar. Die porsies is humongous. Soos julle kan sien, ek is 20 kg swaarder. Die nuwe Katinka. En dan prysgewys sal ek dit ook 'n 5 uit 5 gee. Eerlikwaar, jy kan nie hierdie doen as jy 'n groot brak is nie. Hy het verskriklik lekker geëet. Dit gevoel ek is by 'n fine dining restaurant. So ja, all in all 'n totale 5-ster experience. Ek is honger. Ek het niks vandag geëet nie want ek is so opgewonde hierso by Laurent Perrier Brasserie de Paris. Verskriklik lekker, weer 7-gang maaltyd. Ek het niks minder verwag nie. Kom ek kry julle binne. Can you tell me a little bit more about this restaurant? Absolutely. So, Brasserie de Paris is a French fusion fine dining restaurant. French fusion for us means that we really rely on the core French culinary techniques and flavors, but we like to play with some other international flavors as well. And fine dining being a very brave statement, we try to do it in a really good way. I'm very excited to try, and one thing that also stood out for me is the architecture. I mean, you gave us a tour now, told us a little bit more. Tell me a little bit more about the architecture. Absolutely. So the house is an integral part of the experience of the restaurant. They call it the Joosler House. It's been built in the mid-60s, and it's really an important house in the circles of architects in South Africa. It was completed in '67. It's the first brutalist house in South Africa, hence a lot of concrete. But also it was inspired by Le Corbusier, who was a very prominent architect of the time, and it adds a little bit of Frenchness to the actual building and the vibrancy and the vibe of the house. It's so beautiful. I think I'm going to change my flat in Cape Town to look like this. Can you tell me just a little bit more about the food and what I can expect? Absolutely. So we really like to play with flavors, and we like to rely on some of the classics.
So we have our a la carte menu, which features some of the classic French dishes such as the coq au vin, steak au poivre, crème brûlée, soupe à l'oignon, a lot of fancy French words to use, but it's classic French hearty dishes. But we also have some very nice contemporary dishes where we play with flavors. We have a very nice foie gras dish, which is served with a speckbone and cranberry chutney. And on the desserts, we have a butternut tart because it's winter. So it's really a variety of beautiful flavors. And we like to have a little bit of rustic touch to us, but also a nice contemporary combination in some of the dishes. Ek dink dit is 'n bietjie te veel kos vir my. Let's kyk. Versorgd. Baie lekker. Can you tell me a little bit more what people can expect to pay if they come for this beautiful experience? For sure. So people are somewhat intimidated by what fine dining restaurants are about and what kind of price points to expect. So first of all, we do have a 6-course tasting menu, which is really a gastronomic journey. It's available with the wine pairings, and this month it's actually all French wines, for example. And that is, I believe, around, you're looking at about 700 more or less per person for the food, and additional 300 to 400 for the pairings, which for the quality of the food, I have to say, is compared to some Western Cape prices, much more approachable, but it's a different scenario and scene. We also have a wonderful a la carte menu, where average starter would be maybe between 80 and 120 rand, main courses around 300, and desserts around 80 to 120. We also do, being a fine dining restaurant, have all of our guests, a majority of our guests gravitating for dinner service. So we also have a very nice lunch bistro menu, which is $3.95 per person, 2-course menu with a glass of French wine. Sounds amazing. What can I say? Just like an expression to say, let's eat. I think the most known one is bon appetit. Bon appetit, let's eat. There we go. Thank you so much. It's a pleasure. Hierdie food baby is so worth it. Hierdie food baby het Franse wyne in. Lekker French cuisine. Julle, dit was 'n ongelooflike experience. 5 uit 5 experience. Waar ons gesit het was verskriklik mooi. Al die pairings mooi bymekaar gekom. En prysgewys sou dit ook 'n 5 uit 5 gee, want wat jy kry vir daai prys. En ons is nou in Pretoria en ek kan kyk bietjie terug na die Kaap en die Kaapse pryse partykeer. Baie cool experience. Great vir 'n date, great vir 'n celebration, maar jy kort tyd. Dit vat 'n rukkie, dit is 'n 7-course meal, maar ek gaan net vanaand bietjie plek maak in my maag, dan kom ek môre weer. Ek hoop om julle hier te sien. Julle beter kom. As jy hou van die fynere dinge in lewe, moet jy jouself onmiddellik by Fyn Restaurant in Kaapstad uitkry. Dit is my eerste keer hierso, want ek kry nie altyd 'n geleentheid om sulke fancy dinge te doen nie. Ek myself het nog niks vandag geëet nie, net sodat ek al 6 disse wat ons vandag hier gaan eet. Ek wil net alles inneem en ek kan nie wag om vir julle te vertel na die tyd hoe dit was nie. Goodbye. Is dit chopstick? Ek is baie opgewonde vir vandag. Dit is al so lank op my bucketlist om Fyn toe te kom. Ek bly julle is hier met ons vandag en ek hoop jy gaan dit geniet. Ek gaan definitief, ek weet sommer. Vertel my 'n bietjie meer van die inspirasie agter Fyn. Die 3 eienaars, hulle is al lank in die industrie, in die kosindustrie en die wynindustrie, en hulle is baie lief vir Japaneese kos, Japaneese invloed. En hulle het oorgegaan en met die idee van Fyn begin. Hulle het begin met plaaslike mense wat die borde vir ons doen, ceramicists. Hulle het van die begin af begin die dekor, almal plaaslike mense, en toe het hulle net begin Suid-Afrikaanse bestanddele gebruik met Japaneese tegnieke. So hulle gebruik plaaslike
produkte en voer dit uit met Japaneese tegnieke. So dit word 'n seleksie van messe gebring, so you can choose your own weapon. Hulle sê dit is gemaak deur 'n local blacksmith, Anthony Cox, hy bly in Melkbosstrand. So sy naam is engraved daar, so maar ons almal gaan ons eie mes kies om ons myn dis mee te sny. Ek dink ek gaan vir hierdie enetjie uit by nou. Vertel my 'n bietjie, hoe lank werk jy al hier by Fyn? Ek sal amper 5 jaar by Fyn, seker so 2,5 jaar die head chef, die hoofchef. Oh wow, ek's bevoorrad. Vertel my 'n bietjie meer van julle lunchmenu, want dis wat ons vandag gaan eet. So ons lunchmenu is 'n bietjie meer bekostigbaar en dis aansienlik korter ook, maar dit bevat steeds al die hoë kwaliteit bestanddele. Dis net 'n klein bietjie minder geregte om dit nou sodat jy fyn toe kan kom, maar nou nie gaan sit vir 3 ure of so nie, net vinnig in en uit, maar seekos, mooi seekos, seekat, vars tuna, geelster, bietjie ietsie van alsalfs, wagyu sirloin vir die hoofgereg. Ag, ek is volgens enige wat hou van kaviaar, so. Proef my nog 600 van hulle. So lekker. Just die tekstuur en kaviaar. Nee, amazing. Wat sou jy sê is jou gunsteling dis op julle menu? Dan sal dit die wagyu sirloin wees op die aandete spyskaart. Dalk sal ek vir julle enetjie stuur. So dit is wagyu met 'n truffelsous en 'n eiergeelsous, vars tomaties, basil, eie, sampioene. Dit is 'n baie ryk maar lekker gereg. Dis die eerste keer dat ek van ons wagyu eet, dat ek eintlik die vet regtig tussen die beef sien, wat natuurlik soos die kenmerkende ding is van wagyu. So ek sou sê hierdie is definitief die sashimi van beef. Van alle beef, dis dit. Kwaliteit, dis wat dit is. Regtig fine dining. Ek het my eie tomatiesaus ook ingepak, mag ek dit gebruik? Jy mag dit gebruik as jy voel jy moet. Maar dit word nie voorgestel dat jy dit doen nie. Ons het tomatiesaus hier so as iemand daarvoor vra. Ja, soos los julle tomatiesaus by die huis as jy fyn toe kom. Julle, ek moet pas op voordat ek by die sypaadjie afrol. Ek is so versadig, maar dit is 'n baie lekker versadig. Ek sien buite fyn. I am satisfied. Wat 'n ongelooflike experience. Definitief iets om te beleef. Daar is soveel elementjies aan hierdie wat dit so uniek maak en jy kan dit vergelyk met geen ander fine dining restaurant nie. Experience 5 uit 5. Julle weet ek gee maklik my sterretjies uit daar want alles is net vir my verskriklik lekker. Ek dink jy kan die mooi en goed en alles sien. En dan prysgewys gaan ek dit 'n 4 uit 5 gee. Net omdat ek was ook al by ander fine dining restaurants gewees. En hierdie kos nie soveel meer as dit nie, maar die experience is vir my mind-blowing. So kom maak 'n draai as jy kan.